Goeiemôre, liewe vriende. Baie welkom by die derde deel van ons gesprek oor die agtergrond van Openbaring. En vandag wil ek 'n bietjie kyk na tyd, na hulle wêreldbeeld, heelal, hoe hulle dit gesien, en dan gaan ons ook so 'n bietjie kyk na die getalle simboliek in Openbaring. Nog nie volledig nie, ek sal nog by al die ander getalle simbole uitkom waarby ek vandag nog nie uitgekom het nie. Ek wil graag vir julle weer uitnooi om hierdie inleiding in 'n Bybelstudie te kan gebruik as 'n gespreksbeginner of om 'n gesprek oor Openbaring dalk af te sluit. Julle is baie welkom om dit op daardie manier dan ook te gebruik. Kom ons kyk 'n bietjie na tyd. In die destydse wêreld het hulle aan tyd binne hulle wêreldbeskouing geweldig baie waarde geheg. En hier's een van die eerste groot verskille tussen hulle tyd en ons tyd. Ons dink aan tyd as lineêr. Die een ding volg op die volgende ding, op die volgende ding, op die volgende ding. Hierdie jaar is dit 2024, volgende jaar 2025. En so gaan dit aan. Hulle het anders oor tyd gedink. Hulle het in 'n sikliese gang daaraan gedink. So wat was, sal weer wees, en so het dit die heeltyd herhaal. Daarom is dit baie belangrik om te weet waar die toekoms vir ons baie belangrik is, was vir hulle die verlede baie belangrik gewees. Want as jy die verlede verstaan het, kon jy verstaan wat nou aan die gang is. Want wat was sal weer wees, tipe van benadering wat gevolg is. As ons Openbaring dus lees met die oog op die toekomsdeeltyd, dan gaan ons die boodskap wat Johannes aan die destydse gelowiges wou oordra, totaal en al mis. Heeltemal mis. Hulle was nie bekommerd oor die toekoms nie. Hulle was bekommerd oor die hier en die nou, wat vandag gaan gebeur. En hulle het vandag geïnterpreteer vanuit wat in die verlede reeds gebeur het. As ons dan na hulle wêreldbeeld 'n bietjie kyk, hoe hulle na die heelal gekyk het, dan het hulle geglo die aarde is 'n plat skyf. Ek wil dit graag vir julle teken. Die aarde is 'n plat skyf en hy is op 4 pilare gegrondves en daar was 'n koepel wat die aarde oorspan het. So hierdie was die aarde. En hier was natuurlik watermassa's, die see en alles. Hier was die doderyk. En hier buite die koepel was die hemel. Nou met hierdie baie eenvoudige skets wil ek net gou 'n paar opmerkings maak. Hulle het geglo dat hier in hierdie ruimte hier was daar 'n onsigbare vloeistof gewees wat nie gesien kan word nie. En soos wat sekere diere wat eers dalk op land gewoon het, aangepas het om in die watermassa's van die aarde te lewe, was daar ook wesens gewees wat aangepas het om in hierdie onsigbare vloeistof te bly voortleef. En hierdie wesens wat hier geleef het, was genoem geeste. Jy kon ook nie hierdie geeste sien nie.
nes jy hierdie water massa nie kon sien nie. En alles wat die mense van destyds nie kon verstaan nie, het hulle uiteindelik toegedig aan die werksaamhede van hierdie onsigbare geeste wat in daardie ruimte gelewe het. Hulle het ook geglo, hulle is daarom aan hierdie geeste eenvoudig uitgelewer. Hulle kan niks doen om hulle situasie te verander, want hierdie geeste het 'n bepaalde invloed op hulle. Anderkant die hierdie koepel buite dit het die was die hemel gewees. En in die hemel het die gode van destyds gewoon. Goed. Dan was daar ook natuurlike klomp hemelliggame, planete en dan natuurlik konstellasies ook. Wat 'n samenstelling van 'n klomp sterre is, soos wat ons dit vandag ken. Maar hierdie hemelliggame, die son en die maan en die sterre, is beskou as gode destyds. Hulle was lewende wesens. En die konstellasies wat daar was, was figure van gode, en magtige dienaars, wat oor mense en hulle lewe 'n geweldige groot invloed uitgeoefen het. Daarom sal ons kry, dat in daardie wêreld elke belangrike persoon of koning het uiteindelik mense gehad, wat hierdie sterrekonstellasies probeer interpreteer het, die beweging van die sterre en die maan en die sterre, maan en die son, en daaruit het hulle probeer bepaal waarmee die gode besig is. En daardie inligting kon die magtiges en die konings dan gebruik om te weet waarmee die gode uiteindelik besig is. En kon hulle daai kennis ook gebruik om die gode te manipuleer om te doen wat hulle graag wil hê die gode uiteindelik moet doen. Hierdie magtiges hierdie tipe manier van opereer, liewe vriende, met ouens wat hierdie buite hemelse werklikheid kon verklaar, was natuurlik nie aan die gewone mens beskikbaar nie. Dit was net aan die magtiges en die rykes van destyds toeganklik gewees. Wat doen Johannes die skrywer van Openbaring? Hy kom en hy vat hierdie wêreldbeeld waaraan die mense van sy tyd baie gewoond was. En hy herinterpreteer hierdie wêreldbeeld vir sy lesers. En hy probeer vir hulle dan sê, daar is net een God. Net een God. En hierdie God is anders as hierdie ander gode, in die sin dat hierdie ander gode eintlik maaksels is van hierdie een God wat ons aanbid. En daarom het hulle geen mag op die leefwêreld van die mens nie. En God kan nie gemanipuleer word soos die gode van destyds deur die mens nie. Maar ons kan dit weet, dat hierdie God is ook anders in die sin, dat hy absolute beheer het oor sy hele skepping. En dat hierdie God vir die mense van Openbaringe natuurlik vir ons ook baie lief is, en dat hy vir hulle destyds versorg het, maar ook vir ons vandag uiteindelik sal versorg. Ek wil graag oorbeweeg nou om net so bietjie oor die getalle simboliek te gesels. Daar is 'n paar getalle wat geweldig belangrik is. Basiese getalle, die getal 4, die getal 3
die getal 7, die getal 12 en die getal 10. Nou kom ons kyk net eers afsonderlik na hierdie klompie getalle. Die getal 4 dui op die 4 windrigtings. Of anders gestel, die hele skepping word deur hierdie getal voorgestel. Wanneer jy dus die getal 4 op sy eie iewers kry in Openbaring of op ander plekke, of as daar gepraat word van 4 wesens of 4 kandelare dalk, of wat ook al 4, as die 4 voorkom, dui dit op die totale skepping van God. Dan kry ons die getal 3. In die destydse wêreld was dit 'n magiese getal gewees. In ons Christelike verstaan daarvan vandag is 3 die simbool van die 3-eenheid uiteindelik. Dan kry ons die getal 7 wat die volmaakte getal is. Volmaak in die sin dat dit die God en die hele skepping insluit. Dit sluit alles in, volmaak, alles is daarby ingesluit. En hierdie getal word net in terme van God uiteindelik gebruik. Die getal 12 dui op die volk van God. Nou, die volk van God in die Ou Testament was die 12 stamme van Israel. En in die Nuwe Testament is dit die 12 apostels. So, 'n kombinasie van die 12 is natuurlik 24, wat dus op die hele kerk van die Here Jesus dui, oor al die eeue heen, van die grondlegging van die aarde tot en met vandag. Die getal is so dit dui op die volle volk van God, net om dit te sê. Die getal 12, die getal 10, skies toch, dui op die volkome getal. Jy het, jou lichaam is volkome as jy 10 vingers het en nie 1 meer of 1 minder. 10 tone het, nie 1 meer of 1 minder het. So dit is die volkome getal uiteindelik. Ons kry dan natuurlik ook die getal 144. Nou, onmiddellik, wanneer ons die getal sien, weet ons dat daar, en ek het vroeger al daarover gepraat, talle misinterpretaties is. Die getal is eintlik saamgemaak uit die volgende, namelijk 12, dit is 144.000 natuurlijk, nee? 144.000. Kom, ek skryf hom net reg. Hierdie 144.000 is opgemaak uit 12, maal 12, maal 10, maal 10, maal 10. En hierdie 12, maal 12, dui op die volle getal gelowig is. Niemand is uitgesluit wat glo in die Here Jesus en in sy opstanding. Die getal 10 is die volkome getal wat eintlik vir ons wil sê niks is uitgesluit. Die hele skepping is ingesluit, die volle getal van gelowiges is ingesluit, niks is uitgesluit nie, en daar is 3 tiene wat dui op die 3-eenheid van God. Nou, dis ook baie belangrik, daar's ook 'n ander interpretasie van die 10 maal 10 maal 10, namelijk dat die Hebreërs of in Hebreëus het hulle nie van groter gepraat om trappe van vergelyking uiteindelik daar te stel nie. As hulle wou sê iets is groot en baie groot, dan sou hulle gesê hy is groot groot. En hierdie 10 maal 10 maal 10 wil sê groot groot. Die hele getal van gelowiges sal uiteindelik gered word. Dan kom ons by
getal 1260 of die getal 42, daai is dae, hierdie is jare, ag maande en dan ook in jare 3.5. 3.5 jaar. En al hierdie getalle is in waarde presies dieselfde wat tyd betref en die verloop van tyd betref. Belangrik om te sien dat hierdie getal die helfte is van 7. Wat eintlik wil sê, dit is nie uit 'n volmaakte tydperk nie. Dis nie so 7 'n volmaakte getal nie, is hierdie ook nie 'n volmaakte tydperk in daardie sin nie. Hierdie getalle, tydperke, dui uiteindelik die tydperk waar van mense wat in lyding is. Dat hierdie tydperk waarin mense lyding ervaar, dis beperk is. Dit gaan tot 'n einde kom uiteindelik. Die feit dat dit ook nie 7 is nie, of 7 hierin voorkom nie, maar die helfte van 7 is, wil vir ons ook sê dat hierdie lyding waardeur gelowiges gaan nie God se wil is nie. Hy wou dit nie so hê nie. Maar hierdie lyding, daarin lê die troos, het 'n beperkte tyd en is beperk ook in sy omvang uiteindelik. Laaste getal waaroor ek graag wil praat is die getal 1000. Ons hoor van die 1000 jaar wat die draak gebind is of die 1000 jarige vrederyk. Nou weer 'n keer het ons 'n samestelling van getalle 10 maal 10 maal 10. 10 weet ons nou alles, die volkome getal, niks meer en niks minder nie, nê? En die 3 eenheid. So dit wil dui op die volle tyd van God. Die volle tyd van God tussen sy eerste koms en sy tweede koms. Weereens is 'n beperkte getal in die sin dat daar 'n einde aankom, maar dit is die volle koms tussen die twee tydperke. Eerste koms en die tweede koms van die Here. Dit gaan sy volle tyd verloop voordat die Here weer terugkom. En wat daardie volle tyd is, weet nie een van ons nie. Nou vriende, volgende keer gaan ek 'n bietjie tyd spandeer om oor die 666 getal wat in Openbaring voorkom met julle 'n bietjie te praat. Maar vir vandag is dit wat ek dan het en ek hoop dat dit vir julle geweldig leersaam was en vir julle baie kan beteken. Julle is baie welkom om hierdie video met enige vriende van julle te deel, nes julle dit graag wil. Julle, daar is geen beperking van my kant af daarop nie. En julle is welkom om op YouTube waar ek dit plaas, dan ook in die kommentaar julle indrukke te gee en vrae te stel. Ek kan hoor of daar goeders is wat ek mis wat dalk belangrik is en wat ek kan aanspreek so oor die loop van tyd. Maar baie dankie dat julle ingeskakel het vandag en ek wens julle 'n pragtige week toe. Tot ons weer ontmoet. Tot ziens. Hier van Leon Vosman, dominee hier by die NG gemeente Highfield in Pietermaritzburg. Geseënde dag.